Goeiemiddag, laatmiddag. Dit is op pad om donker te word en dit is Woensdag die 27ste Mei en dis weer eens baie lekker om u te gesels. Nou dit is snerpend koud. Dit is ysig koud soos hulle sê. En ek sit hier lekker langs vuurtjie net om die hitte 'n bietjie aan te wakker en ons is in die eerste koue front van die jaar. Maar so lekker om met u te gesels. Nou ons is aan die voorrand van vlak 3. En ons weet ook hiermee saam, is daar goeie nuus vir kerke. Ons sal vanaf volgende week sal ons essensiële dienste wees en ons kan met 50 mense by mekaar kom. Ons moet die reël presies soos dit gaan doen en wat die beste opset gaan wees rondom die hele aspek. Nou, ons is in Pinkstertyd en ek wil vir julle 'n bietjie praat oor Pinkster, net bietjie voortgaan waar ek Sondag gelos het. Nou Pinkstertyd was 'n tyd van 10 dae. Ek kan onthou in my jong kinddae. Oeps, gaan die vlam, maar dit is baie lekker. In my jong kinddae, hoe die 10 dae vir ons 'n baie lang tydperk was. Ons het elke aand kerk toe gaan, 10 dae Pinkster bidure gehou, was die koudste tyd van die jaar. En ons het dit in Pretoria beleef, wat nie so koud is soos hier in Vereniging byvoorbeeld was, maar dit was baie lekker koue tye gewees. Maar ons het elke aand gebid, 7 uur by die kerk by mekaar gekom, as 'n groepie mense, en ons het dit Pinkster bidure genoem. Nou as ons kyk na die belofte van die Heilige Gees, en wat doen die Heilige Gees? Dan besef vir ons die Heilige Gees gee krag. Maar waarom gee vir ons krag? Hy gee vir ons krag om lief te hê, krag om te gee. As ons bietjie vorentoe zoom en ons kyk na die eindtyd van ons lewe, dan praat die Bybel van 5 krone. Hy praat van 'n onverwelklike kroon in 1 Korintiërs 9 vers 24, vir hulle wie getrou aan die wedloop deelneem. Hy praat van die kroon van roem in Tessalonisense 2 vers 19, dis vir hulle wat siele wen. Die kroon van lewe, Jakobus 1:12, hulle wat volhard. Die kroon van geregtigheid, 2 Timoteus 4 vers 8, vir hulle wie die verskyning van die Here liefhet. En dan die kroon van heerlikheid, 1 Petrus 5 vers 1 tot 4, vir mense wat werk vir die Here, volunteers, almal van ons wat besig is met God se werk, die kleinste ding wat jy ook al doen. Maar as ons kyk na die evangelie, dan die evangelie altyd met mekaar te doen. Dis nooit ons alleen nie. Jesus kom en die evangelie kom vir ons om mekaar voor te stel en te sê daar's goedheid in die mens, daar's mooiheid in die mens en die mens kan leef vir mekaar en vir God in 'n mooi manier. Om dit te kan doen, het ons God in ons lewe nodig. En om God in ons lewe elke oomblik te hê, is om die Heilige Gees in ons lewe te hê, in die krag van die Heilige Gees. Ja, ons weet, wanneer Jesus ons red, kom woon sy Gees in ons, maar daar's ook krag van die Gees. Ons moet in die krag en in die geloof van die Gees werk. Die groot gebod het te doen met ons God lief hê en mekaar lief hê. Die groot opdrag is bekeer, doop en leer. Alles met mekaar te doen. So ons stryd is teen die vlees, of die vlees teen die gees, en dit is ons groot uitdaging. Ons het 'n stukkie Godheid in ons nodig, om hierdie stryd in oorwinning te kry. Ons het krag nodig, ons het oomf nodig, ons het interne locus van kontrole nodig, sê die sielkundiges in hulle verduideliking van die beheerstelsel binne in jou. Ons het weder 'n baring nodig, ons het 'n dryfveer nodig, ons het 'n gewete nodig, om hierdie goedheid wat God vir die mens bedoel, in ons lewe te kan uitleef. Nou as ons kyk na die werk van die Heilige Gees, en wat die produk van die Gees is, dan lees ons in 1 Korintiërs 12, van die gawes van die Heilige Gees, wat die Gees vir ons kon gee. Ons lees in Efesiërs 4 vers 11, van die toerustinggawes, en dan lees ons in Galasiërs 5:22, van die vrug van die Heilige Gees. En ek wil net 'n gedeelte vir julle lees, Galasiërs 5 vanaf vers 16. Maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie, want die vlees begeert in die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die Gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie, en die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloesheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en dergelike dinge, alles te doen met jou medemens,
waarvan ek julle vooraf sê, soos ek al vroeër gesê, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Maar, en dis kom die Heilige Gees uitgestort is, die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydelle eer, wat mekaar uittart en mekaar beny nie. Die vrug van die Heilige Gees het alles met God se liefde in ons lewe te doen. Blydskap is die ervaring van liefde. Die volgende vrug, vrede, is die rus wat liefde bring in jou lewe. Lankmoedigheid is liefde wat nie twyfel dat die goeie dinge sal seëvier nie. Vriendelikheid is liefde wat na ander uitstraal. Goedheid is liefde wat dien en wat help. Getrouheid is liefde wat antwoord. Sagmoedigheid is liefde wat ontvanklik is vir God se inspraak in ons lewe. En selfbeheersing is die krag van liefde om versoeking en negatiewe dinge in ons lewe te weerstaan. Dis hoekom die Heilige Gees uitgestort is. Dis hoekom daar 10 dae van afwagting was, om daai vermoë, die vermoë van die gawes, die vermoë van die vrug en die vermoë van die troosting van die Heilige Gees in ons lewe te kry. Ons is die sout en die lig wat moet 'n verskil maak. Dit sê nie ons is passiewe vredemakers nie, maar ons is fakkels wat voorloop in 'n donker wêreld, wat lei in 'n donker wêreld na die ware lig wat Jesus Christus is. Ons gaan nodig hê die krag van die Heilige Gees. In 2020 is nog nooit van tevore nie. Ek dink eenmaal in my lewe kan ek sê, hierdie Pinkster is uniek. Weet jy wanneer eindig Pinkster? 31 Mei. Wanneer het die disippels uitgegaan en begin leef en Petrus gepreek het, was die dag of die dae na die uitstorting van die Heilige Gees. Ons vier Sondag die uitstorting. Maandag maak kerke weer oop. Is nie wonderlik nie. Mag ons in daai krag van die Gees werklik mekaar opnuut ontmoet. Mag ons 'n lig wees en 'n fakkel wees in 'n donker wêreld. Mag die Here vir ons help om in hierdie maande en dae God se lewe uit te leef. Ons wil vir u baie dankie sê vir u mede-vennootskap in hierdie moeilike tyd. Dit gaan goed met mense met wie ek praat en met wie ek te doen het. Mag die Here vir u help. Ons wil u ook herinner daaraan dat 31 Mei is 'n gebedsdag wat die president uitgeroep het. Ons sal met u praat by Sondagoggend weer daaroor, maar mag u werklik 'n wonderlike tyd hê. En onthou, nie hierdie Sondag nie, Sondag oor 'n week sal ons met u praat in die week. Wie kom wanneer by mekaar? Maar ons kan nie wag daarvoor nie. Kom ons bid net saam. Here, dankie vir die wonderlike tyd van Pinkster. Dankie dat ons opnuut ons beywer en in staat stel en ons oopmaak vir die werking van die Heilige Gees in ons lewe, sodat ons mekaar kan dien en die wêreld kan beter maak. Dankie daarvoor. Seën elkeen wat hierna luister en laat u naam in ons lewe na vore kom. Ons dankie daarvoor. Amen. Baie dankie vir u wat luister in Nieu-Seeland, wat luister via Facebook in Australië, ander plekke reg oor ons land. Dis ons voorreg om julle te kon gesels. Vrede en liefde word u toegebid. Totsiens.